Sessie 2 van die antwoord op Taranaki Christen Gemeente se Facebook post. Ons het geëindig met Joshua se woorde in Johannes 18 vers 37 om te sê, dis waarvoor hy in die wêreld gekom het, en dis om te getuig van die waarheid. Sjoe, daai is donderweer die buitekant, dit reën heerlik hier by my. Kom ons gaan aan, Johannes 14 vers 6, en Joshua antwoord hom, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. So ja, ons het saamgestem met pastoor Bredenkamp, ons sit vir Joshua sentraal en alles, maar ons kan nie vir God een kant toe skuif nie. Op die einde van die dag is Joshua die weg na die Vader toe, terug met 'n restoration, met 'n hereniging, soos ons met die vorige sessie bespreek het, terug na die God toe. En ja, ek weet die kerk, dit is moeilik om te onderskei tussen die God van die Ou Testament en in die God van die Nuwe Testament. Maar ons het reeds vir mekaar gesê, dis nie dat daar 'n God van die Ou Testament en 'n God van die Nuwe Testament is nie. Joshua en God die Vader is een. En Joshua is die woord van God van die begin af. So, alles wat Joshua doen, is om die mens, of hy nou gesien word as 'n skaap, 'n verlore skaapie wat terugkom, of die visse, die visvangers, I'll make you fishers of men, die disippels vang visse, bring dit terug in God se koninkryk in. Op die einde van die dag kom alles terug na God die Vader toe. En God die Vader is die uiteindelike autoriteit. En ons glo natuurlik dat Joshua 100% sy Vader se wette gehou het. As hy selfs een of net 'n stukkie van God se wette verbreek het, kon hy nie die vlekkelose lam gewees het wat sterf vir jou wetteloosheid nie. En ja, die kerk lees die skrifte waar dit sê, Joshua die wet verbreek deurdat hy die Shabbat of die Sabbath day gebreek het, want die Fariseërs het gesê, hy werk op die Sabbat. Dis omdat die kerk ongelukkig nie God se Torah ken nie. Want alles wat Joshua gedoen het, niks van dit word deur die Torah gedefinieer as werk nie. Die kerk moet asseblief begin verstaan, want dit is so belangrik, God se wette is so mooi. En dit wat die Fariseërs gedoen het, kom uit die Talmud uit, nadat hulle uit Babylon uit teruggekom het, terug na Judea toe, het die Fariseërs het nooit bestaan voor die Babyloniese exile en die terugkeer na Jerusalem toe. Die Fariseërs en daardie mense het hulle self maar redelik aangestel as leiers, en hulle het die oral Torah, ons het mos die written Torah wat deur Moses geskryf is, en die oral Torah volgens die Jode vandag, as gevolg van die Fariseërs 2000 jaar terug, is blykbaar volgens hulle alles wat Moses nie neergeskryf het nie, en dit is die oral Torah, en hulle glo en hou natuurlik aan die oral Torah. Die oral is die verbale wet. Ons aanvaar dit glad nie. Ons gaan net op die woord van God, soos hy dit vir Moses gegee het om neer te skryf, en soos wat ek en jy dit vandag in ons Ou Testament kan lees en in die Nuwe Testament bevestig kan sien. Ons onderhou glad nie die Talmud, soos ons Joodse broers nie, en ons stem ook glad natuurlik nou nie saam met enige Fariseërs of rabbis of skrifgeleerdes wat Joshua veroordeel het nie, want hulle het hom veroordeel uit tradisies uit. Die tradisie van die oral Torah, van die Talmud, van die Mishnah, van die Zohar, al daai tipe geskrifte. Want Joshua sê op die einde van die dag dat julle Fariseërs en julle Jode wat die Talmud volg, het die Torah van God verwerp en verkies die tradisies van die mens. Dis waarmee hy hulle gekritiseer het, en daar's baie tradisies van die mens wat die Jode volg, wat nie in die Torah opgeskryf is nie. Net soos daar baie tradisies is in die kerk, wat glad nie in die Bybel opgeskryf is nie. So as jy die vinger vir die Jood wil wys, moet jy jou vinger vir jouself ook wys. Ons het baie tradisies geërf by ons vaders, en hulle dit geërf by hulle vaders, en dinge soos Kersfees en Ishtar en Easter en Sunday instead of Sabbath en al daai tradisies is nie in die Bybel nie. Dit kom
uit tradisies van mense uit, en waar die mense die tradisies gekry, as jy bietjie net gaan Google, 25 Desember en Ishtar en Sunday worship, dan kom jy uit by ou Egiptiese en Babyloniese en Romeinse en Griekse mitologie uit. Ja, daar is nie nou tyd om daarop in te gaan nie, maar daar is honderde ure se navorsing op dit wat beskikbaar is. Baie maklik om die verskil van dit raak te sien. So, as ons nie kan saamstem oor die feit dat Joshua nie een van sy vader se wette gebreek het nie, al sê die Bybel, hy die wet gebreek, kyk wie sê dit, dis die fariseërs, kyk hoekom sê hulle dit, hulle sê dit omdat hulle die Talmud gevolg het, en jy mag nie eers 'n koringaartjie pluk op die Shabbat volgens die fariseërs nie. Maar dit is nie wat God se Torah sê nie. God se Shabbat is baie heilig, maar dit waar hulle Joshua van beskuldig het, is nie opgeskryf in die Torah nie. Die Torah is meer as genoeg vir ons om te kan volg. Dit is nie te moeilik nie. Joshua sê, ek is die meester van die Shabbat. So as die Shabbat tot die einde gekom het, hoekom sê Joshua, hy is die meester van die Shabbat? Daar is nie nou tyd om in te veel diepte in dit in te gaan nie. Maar Joshua praat tot as hy profeteer oor die eindtyd, wat natuurlik nou lank na sy opstanding is, want volgens die kerk het sy opstanding mos nou die Ou Testament of die wette van die Ou Testament tot niet gemaak en vervang met genade, maar hy profeteer en sê, bid dat julle in daardie dae nie swanger is of op die Shabbat moet vlug nie. So, en dis profesie, Matteus 24 van die eindtye, maar ons kan op 'n ander stadium diep in dit gaan. Die hele Shabbat argument is ongelooflik groot, en tog is dit eintlik baie eenvoudig. God het in 7 dae geskape, 6 dae geskape, en die 7de dag gerus. Nie hy of sy seun, of Paulus, of Petrus, of Johannes, of enigiemand, het oor die Shabbat verander na die dag van die son toe nie. Johannes 14 vers 7, as julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het. Hoekom? Want hulle is een. Die God van die Ou Testament, die Vader, en die God van die Nuwe Testament, as ons dan nou so wil sê, Joshua, is een. Daar is nie verskil tussen die twee nie. En van nou af ken julle hom, en het julle hom gesien. So, hoekom sê hy dit? Julle ken my mos nou, en julle het my gesien. As julle my sien, sien julle hom. So nou dink ons aan die God van die Ou Testament, en hy gee die wet vir Moses, en Joshua sê, dis ek. Hy sê, as julle my nou ken, en julle sien my, ken julle hom en julle sien hom. So as hy, die God van die Ou Testament, die wet gee op die berg Sinai, en onthou sy klaar dit bespreek. Hy het die wet al gegee in die tuin van Eden. Adam en Eva en Kain en Abel en Abraham, Isak en Jakob het almal die wet geken jare voor Moses. En hier sê Joshua self, as ons hom sien, het ons die Vader gesien. En as ons die Vader sien, sien ons hom. Want niemand het oor die gesig van die Vader gesien en bly leef nie. Daarom was Joshua van die begin af die vergestalting van die Vader aan die mens op die aarde. Filippus sê vir hom, Here, toon ons dan tog die Vader, en dit is vir ons genoeg. So hier sê Filippus, ek verstaan nie lekker wat jy sê nie, wys my liewer die Vader. Joshua sê vir hom, ek is so lank by julle, en julle ken my nog steeds nie, Filippus? Hy wat my gesien het die Vader gesien. Hoe sê jy dan, toon ons die Vader? Glo jy nie dat ek in die Vader is, en die Vader in my is nie? Die woorde wat ek tot julle spreek ek nie uit myself nie, maar die Vader wat in my bly, hy doen die werke. Glo my dat ek in die Vader is, en die Vader is in my. So die God van die Ou Testament, of soos die kerk soms sê, die God van die Jode, en liewe Jesus van die Nuwe Testament, of soos die kerk sê, die God van die Nuwe Testament, hulle is dan nou nie verskillend nie. Die een het wette, die ander het vryheid en genade volgens die kerk. Die een is vir die Jode, die ander een is vir die hele wêreld volgens die kerk. Die een is kwaai en hy straf jou onder die wet. En die ander een vergewe jou en laat jou toe om die wet links en regs te breek, want jy hoef nou nie meer Shabbat hou nie, jy kan Sondag hou, onder andere. En hy laat jou toe om te lewe sonder die wet van God, van die Ou Testament, want jy is nou onder sy genade. En sy genade cover jou wetteloosheid, solank jy net jammer sê. Dis 'n redelike moeilike doktrine. Ek weet, dis nou baie vereenvoudig en glad nie sarkasties nie, maar dit is hoe ek ook geleer is toe ek in die kerk was, obviously. Ons almal kom uit die kerk uit. Maar dit is die teachings of die doktrine van die kerk, en maak dit enigstens sin?
in die lig van die woord wat ons tot nou toe gelees het, selfs as ons net, vergeet dan nou as jy nie belangstel om te sien wat die Ou Testament sê nie, maar net uit die woorde van Yeshua homself, maak dit enigstens sin, dat hy en die Vader verskillende wette het. Hoeveel keer praat Yeshua oor die wet en hy sê, julle moet nie vir een oomblik dink, ek het gekom om my Vader se wette tot nie te maak nie, ek het gekom om dit te vervul. Maar nou ja, nou sê die kerk, ja, hy het gekom om dit te vervul, so dit is tot niet gemaak. Dis nie wat hy sê nie. Hy het gekom om dit te vervul. As vervulling beteken, dis tot 'n einde, dan sê hy eintlik, ek het nie gekom om die wette te destrooi nie, maar net om dit tot 'n einde te maak. Seriously, kom ons wees eerlik en vind uit wat beteken die woordjie vervul. In die Grieks sê dit 'n betekenis van, it brings it to full meaning. Hoekom? Ou Testament wet op die kliptafels geskryf, nuwe covenant, nuwe, ek bly vergeet wat covenant is, nuwe ooreenkoms of nuwe kerk, of Nuwe Testament dan, sê ons die wet is op ons harte geskryf. Nie ons nie, God sê so, Yeshua sê so, Paulus sê so. So die Ou en die Nuwe Testament verskil nie in daai opsig nie. Die nuwe covenant is net op 'n ander plek geskrywe. So, dis nie wat die Bybel sê, dat sy genade jou wetteloosheid bedek nie. Sy bloed bedek jou wetteloosheid wanneer jy vra vir vergifnis, wanneer jy oortuig is dat jy sonde gepleeg het. Die definisie van sonde in die Bybel, 1 Johannes 2 vers 3 en 4, is die breek van die wet. So, wanneer jou wetteloosheid dan gecover is met die bloed van die lam, hou jy nie aan met die wetteloosheid nie, jy draai om van dit, dis wat bekering beteken, jy draai vir jou om, jy doen 'n ommekeer, en jy gaan terug na God, en dis hoekom Yeshua sê, hy is die weg, niemand kom terug na God toe behalwe deur hom nie. Hoe, as hy dan die woord van God is van die begin af, wat is hierdie weg waarop ons terugkeer na God toe? Die weg waarop ons loop, is die woord. So as jy wil weet wat is reg en wat's verkeerd, dan ondersoek jy sy wet, en jy weet wat hy sê, wat reg en wat verkeerd is. Jy sê soos Adam en Eva, wat onder die boom van kennis van goed en kwaad staan, en self vir jouself besluit, of jou kerk besluit vir jou, wat is goed en wat is kwaad nie. Ons kyk na die woord van God, om te sien wat hy sê, wat goed en kwaad is, en dis die weg waarop jy dan terugstap na God toe. Het Yeshua ons verenig met God, en ons teruggebring na God toe met sy bloed? Absoluut. Hoe bly ons daar? Deur nou aan te gaan met wetteloosheid, deur nou aan te gaan om die wet verder te breek, terwyl ons nou genade het. Maak dit sin? Ek weet is wat ons geleer het in die kerk, maar dink nou vir jouself, en hoor wat is dit wat jy nou eintlik glo? Want dis wat ons glo. Yeshua het ons vrygemaak van die wet. So ons glo, ons word verenig weer met God, ons kom weer in relationship met hom, Yeshua se bloed cover ons wetteloosheid, en nou gaan ons aan om die wet te verbreek, want ons is vry van dit. Hy het nou net gesterf vir jou wetteloosheid, sodat jy kan leer, want hy is die weg, hy is die woord, hy is die waarheid, ons moet hom ken, ons moet sy woord ken, die woorde wat hy spreek, wat die Vader hom gegee het. Dit is die lewe vir ons, my woord is lewe, maar nou keer ons terug na God toe en ons lewe in wetteloosheid. Hoe kan Adam en Gawa in die tuin van Eden bly, nadat hulle God se wet verbreek het? Hulle kon nie, hy moes hulle uitjaag. Hoe kan ons vandag arrogant wees en te sê, ons is in covenant met God, ons gaan eendag hemel toe, maar ons het nie veel lus om sy wette te onderhou nie, want sy wette is net vir die Jode. Hoor net hoe klink dit? Maak dit regtig vir jou sin. En moenie nou kwaad word en dink, maar weet jou lewe lank het jy nou iets anders geleer in die kerk nie. Ek probeer nie mislik wees teenoor dit, ek het dit ook in die kerk geleer, en ek het dit my lewe lank geglo. Ok, dit is nou maar 12 jaar wat ek hierdie goed anders verstaan. Maar hoor net, wat is dit? Is dit regtig hoe dit veronderstel is om te wees? Maar die Bybel sê dit nie. En dis nie wat Yeshua, die Messias, sê nie. En dis ook nie wat Paulus, Petrus, Johannes, Matteus, Jeremia, Jesaja, David, Moses, Salomo, niemand sê dit nie. Maar ek weet wie dit wel sê. Gaan kyk gerus in enige van die kerkgeskiedenisboeke van die sogenaamde Early Church Fathers. Hulle het die Jode gehaat, want volgens hulle het die Jode vir Yeshua vermoor. Ons weet dit was die Fariseërs. En wat was die Fariseërs anders as die religious leaders van die dag? Martin Luther het daar die Jode so gehaat.
en hy daai Joodse haat net so uit die Rooms-Katolieke kerk oorgebring, saam met sy protes, toe hy die protestantse beweging begin het. Hy die haat vir alles wat Joods is net so volop in die protestantse kerk vandag, as in die Rooms-Katolieke kerk, wat in die jaar 324 na Christus, deur die pagan songod aanbiddende Constantijn verander is. Die Roman Catholic Church, die pagan tempels is verander na Roman Catholic tempels. En die tempels is oopgestel vir enige gelowige, en hulle het opgehou om die Christene in die Romeinse arenas te verbrand en vir die leeu's te gooi en al daai dinge. Maar hulle het nie opgehou om dit met die Jode te doen nie, want die Jode het geweier om in daardie systeem in te kom, en baie Messiane. Messiane is die Jode wat besef het Joshua is inderdaad die Messias, en hulle word Messiaanse Jode genoem. So die gewone Jode wat die Torah gevolg het natuurlik geweier om in Constantijn se tempel in te gaan, maar so het baie van die Messiaanse Jode ook geweier. En hulle word gesien as Joods. Of jy nou 'n Torah Jood is, en of jy 'n Messiaanse Jood is wat verstaan dat die Torah het vlees geword en sy naam is Joshua. Dis ook gemaak nie. Solank jy Shabbat hou, is jy nou sommer maar net 'n Jood, en daar's haat teenoor jou, en jy kan gaan lees, die Jode in die tyd van Constantijn, die Christene is opgehou om vervolg te word. Hulle het in die Constantijn kerk ingekom, hulle het begin Sondag hou, hulle het gesê dis okay, Jesus het die Shabbat na Sondag toe verander, toe hy opgestaan het op 'n Sondag. En hulle het begin Kersfees hou, want Joshua is gebore op 25 Desember. Nêrens in die Bybel nie, heeltemal 'n songod dag, maar dis nou 'n ander gesprek daai. Hulle het opgehou om te circumcise, want tog circumcision is net vir die Jode. En alles wat Joods is so sleg gepraat deur die early church fathers. En die early church fathers was nie die ouens wat die disippels opgevolg het nie. Die ouens wat die disippels opgevolg het natuurlik nog Bybels geglo. Dis hoekom nêrens in die boek van Handelinge sal jy sien dat die disippels of hulle nakomelinge ooit Sondag of Kersfees of Ishtar of enige van daai goed gehou het nie. Hulle almal het die wet nagevolg. Lees die boek van Handelinge. En lees veral Handelinge 15. Lees asseblief Handelinge 15, waar Johannes, waar die hele Jerusalem Council die probleem het met die heidene wat in die geloof inkom, en waar daar 4 wette gegee word wat die heidene moet navolg onmiddellik. En net die volgende versie, lees asseblief die volgende versie ook, want die kerk lees net vir jou die versie voor dit. Want die volgende versie sê, die res van die Torah kan die heidene leer elke Shabbat in die sinagoge. Maar die eerste 4 wette wat hulle moet nakom is net om hulle uit die pagan tempels uit te bring, sodat hulle kan leer in die sinagoge. Lang storie. Maar ons sien in bogenaamde verse dat die woord van God, wat van die begin af die waarheid was, van die begin af nog altyd die Messias was, maar slegs in die boek van Matteus fisies vlees geword het, dat daardie woord nog altyd dieselfde is vir beide Ou en Nuwe Testamentiese gelowiges. En so by the way, daar's honderde gevalle wat ek wens die Christen en die Jood kan tog net sien in die Ou Testament, om te sien dat die woord van God nog altyd van die begin af in vleeslike vorm aan mense in die Ou Testament verskyn het. Beide God en Joshua en die res van die Bybel sê, geen mense het God ooit gesien en bly leef nie. En tog het God aan Adam, Henog, Abraham, Isak en hoeveel ander mense verskyn in die Ou Testament. En soos wat ons gesê, die woord van God het aan die profeet verskyn en begin praat met hom. Die woord van God het aan my gesê, dink aan die impak daarvan. Die woord van God was van die begin af, het met al die Bybelfigure gepraat, en daardie woord het vlees geword, en presies dieselfde kom leer in die Nuwe Testament, as wat hy die vorige 4000 jaar geleer het. En ek wens die Jode kan dit ook raak sien, want hulle verwerp die Nuwe Testament. Hulle lees net die Ou Testament. Joshua, die woord van God, is op elke bladsy in die Ou Testament, maar hulle oë is so blind, en as jy wonder, hoekom is hulle oë blind? Lees maar net Romeine 11, Paulus verduidelik vir ons verskriklik mooi daar. So, hier is die probleem. Te veel mense sê die Nuwe Testament is vir die nuwe kerk, en die Ou Testament is net vir die Jode. Die God van die tuin van Eden is ongelukkig nie 'n skitsofreen nie. Hy sê homself dat hy nie verander nie. En Joshua bevestig in die Nuwe Testament en in die boek van Openbaring dat hy nie verander nie. So vra jouself eerlik af,
of daar regtig 'n sogenaamde dispensational doktrine bestaan, waar daar 'n verskil is in God se koninkryk tussen die ou en die nuwe koninkryk. God het self van die begin af die hele Ou Testament deur nie Joodse heidenmense wat hom begin soek het in sy koninkryk ingenooi. Iemand soos Caleb, jy onthou van Joshua en Caleb, hulle was die enigste twee ouens wat op die einde van die dag groot mense wat uit Egipte uitgekom het en wel in die beloofde land in is. Die res van die mense is langs die pad doodgemaak, die 40 jaar in die woestyn, as gevolg van die einste ongeloof in God. Maar iemand soos Caleb, hy was 'n Kenizzite. Gaan lees jou Bybel. Hy was nie eers enigsins 'n Israeliet of 'n Jood of van die stam van Juda nie. Hy was 'n Kenizzite. Maar die God van Abraham, Isak en Jakob so lief gehad. Hy het saam met Israel uit Egipte uitgetrek. En hierdie Kenizzite, hierdie pagan, non-Jewish person, het eventueel die leier van die stam van Juda geword. Dis amazing. Iemand soos Rut, wat van die pagan Moabitiese nasies afgekom het, soos ek reeds vir julle gesê het gesê van Naomi, nou is jou God my God en jou volk is nou my God. Sy het ingekom. Die kerk was nog altyd, vandat Jahwe die mens geskape het, vandat hy Abraham uit Ur uitgeroep het, en sy nageslag uit Egipte uitgeroep het, was hierdie koninkryk van God nog altyd oop, vir elkeen wat die roepstem van God hoor en daarop reageer. Ons het die bloed van die Messias nodig, soos hy vir 4000 jaar voorspel is, as die lam van God. Ons het die bloed nodig om in die God se koninkryk in te kom. Want jy kan nie onder die autoriteit van die koninkryk van duister bly en ook deel wees van God se koninkryk nie. Koninkryk van die duister, wat is dit? Dis daar waar die serpent in the tree of knowledge of good and evil vir jou sê, dis maar okay om God se wet te breek. So ons moet met diepe berou ons sonde bely. En vir God vra om ons sonde asseblief te cover met die atoning blood, die atonement van die Pesach lam, die Passover lam, nie Ishtar nie. Ons het niks met Ishtar te doen nie, ons hou nie Easter nie, ons hou Pesach, Passover. En dan kom jy in God se koninkryk in, soos Paulus sê. Ek vra dan, het God miskien sy volk verstoot? Onthou, Paulus praat nou pertinent van die stam van Juda, van die huis van Juda. Want in Romeine 11 gaan dit ook oor wie is dan nou vandag, wie word vandag gesien as God se volk, en dit was in die tyd van Paulus, en dit was natuurlik die Jode. Hoekom? Die 10 noordelike stamme is lankal versprei reg oor die wêreld deur die Assiriese koning. So nou vra hy, het God sy volk verstoot? Het God die Jode verstoot? As ek luister na wat die mense op Facebook sê, dan klink dit vir my, hulle dink, ja, hy het sy volk gedivors, en nou het hy 'n nuwe kerk aangeneem. Maar Paulus sê, en dis dieselfde Paulus wat die mense op Facebook aanhaal, om te sê, kyk, Paulus sê, alles wat Joods is nie vir ons bedoel nie. En hier sê hy, het God sy volk verstoot? Nee, stellig nie. Want ek is ook 'n Israeliet uit die nageslag van Abraham, van die stam van Benjamin. God het sy volk, wat hy van tevore geken het, nie verstoot nie. Ek weet, weet julle nie, wat die skrif in die gedeelte oor Elia sê nie, hoe hy by God opgetree het in Israel om te sê, ag my vader, hulle het u profete gedood, en u altare het hulle afgebreek, ek het alleen oorgebly, en hulle soek my lewe ook. Dit laat my partykeer voel, dis hoe ek ook voel. Maar wat sê die Godspraak aan hom? Ek het vir myself 7000 manne laat oorbly, wat die knie voor Baal nie sal buig nie. Baal verteenwoordig enigiets wat teen God is. As God sê links, dan sê Baal regs. So, dink maar vir jouself onder wat se knie buig jy. As God sê links, moet jy links hou. Maar as iemand anders vir jou sê, moenie worry oor God gesê het links nie, dis vir die Ou Testament, jy kan maar regs gaan. Klink vir my soos die serpent in die tree of knowledge. Net so is daar dan ook in die teenwoordige tyd 'n oorblyfsel. En 'n oorblyfsel, volgens die woord van God se definisie, is gewoonlik baie min mense. Is gewoonlik 'n klein oorblyfseltjie. Want ja, die hele wêreld se kerkstelsel is op die breë weg wat sê dis okay, ons hoef nie God se wette onderhou nie. Die oorblyfsel word uitgekruit
as 'n klomp Joodse wannabes en mense wat hulle self onder 'n curse wil plaas, wat hulle self aan die moeilike wet wil onderwerp. So dit is min mense, dis net 'n oorblyfsel. Maar hy sê, net so sal daar in hierdie tyd ook 'n oorblyfsel gehou word, ooreenkomstig die verkiesing van die genade. En as dit deur genade is, dan is dit nie meer uit die werke nie. 100%, net soos Abraham is uit genade gered, net soos Israel uit Egipte, uit genade gered. Daarna het hulle 'n leefstyl van obedience gevolg. Jou genade, jou verkiesing van genade, om uit enige systeem, of enige sonde, of enige ek is die Here jou God wat jou uit Egipte gebring het, die land van slawerny, om uit enige vorm van slawerny te kom, het jy die genade nodig. Dit is nie 'n Nuwe Testamentiese lering nie, dit is Ou Testament, dit is van die begin af so. Genade is al reeds aan Adam en Eva bewys, toe Joshua in die vorm, God het in die vorm van 'n mens gekom, in Joshua, daar in die tuin, en hy het as ons hoëpriester, die eerste dier geslag, en hy kon vir Adam en Eva klere maak, want anders sou hulle daardie dag gesterf het, as hy nie die bloed gebring het en aan hulle genade gewys het nie, en hulle het nie daardie dag gesterf nie. So, wat sê Paulus? As dit uit die werke is, dan is dit nie meer genade nie, anders is die werk geen werk meer nie. So genade is ook nie 'n Nuwe Testamentiese beginsel nie. God se genade is die eerste keer in die tuin van Eden bewys, toe hy in vleeslike vorm, as ons hoëpriester, die eerste lam geslag het. Daardie bloed is reeds van die grondlegging van die aarde as vergifnis en genade beginsel ingestel. Lees die Ou Testament. Dit is vol genade. Elke Yom Kippur, the Day of Atonement, wat natuurlik deur die kerk verwerp word, ons hou nie Joodse fees daar nie, maar elke Yom Kippur was God se genade onbeskryflik groot oor Israel, want hulle het hulle sonde kom bely, en dit is gecover onder die bloed. Redding was nog nooit, nêrens in die Ou Testament, ooit uit werke nie. Genade het die Israeliete se eersgebore seuns gered, toe die bloed van die lam gesmeer is aan die deurkusyne in Egipte, en hulle seuns nie deur die engel van die dood weggeneem is nie. Genade daardie Pesagnag het Israel uit Egipte uitgebring. Werke is wat jy doen om jou God te dien, nadat jy gered is. Goeie en getroue slaaf, sê Joshua. Ons almal ken daardie wonderlike parables, gelykenisse. Groot verskil. Dis wat Paulus bedoel. Julle stupid fariseërs, hou op om Jood en Griek en Christen te probeer leer dat jy die wet moet onderhou vir redding. Redding is reeds in die Ou Testament verduidelik as genade. Onderhouding van die wet is jou lewenswyse, nie jou redding nie. Hoekom? Want soos Joshua vir die prostituut gesê het, ek veroordeel jou ook nie. Gaan dan heen en hou op sondig. So as jy genade ontvang het soos die prostituut, soos Adam en Eva, soos Israel, ensovoorts, die hele Ou Testament deur, dan gaan jy heen met die res van jou lewe en jy hou op sondig. Hoe moeilik is dit nou om te verstaan? So hoe hou jy op sondig? Jy moet leer wat sonde is. Hoe weet jy wat sonde is? Kom ons hou op om self te besluit wat sonde is en wat dit nie is nie. Kom ons vra die woord van God. Wat is sonde? En ons sal daarna kyk in die volgende sessie.